Sonfin is al 10 jaar bezig met hernubare energie, al 10 jaar lang bezig in die landbouwsektor. Sonfin het besluit om te fokus op die landbouwsektor, omdat ons gesien het dat daar's maatskappye in die kommersiële sektor wat glad nie belangstel in die landbouwsektor nie. Ons het gesien dat die landbouwsektor smag na 'n maatskappy wat net sal bietjie gaan stilstaan en sê, weet jy wat, ons sal al ons aandag gee om te sorg dat die prosesse, die administrasie, alles vir die landbousektor 100% reg is. In ons eerste 10 jaar was die eerste 4 jaar die belangrikste gedeelte gewees. Dis waar ons verhoudings gebou het met Eskom en Nersa, waar ons letterlik fisies na elke kantoor en streek beweeg het van Eskom, die mense leer ken het, om te verstaan hoe werk Eskom, om te verstaan hoe werk hernubare energie. En daai het veroorsaak dat ons 'n baie sterk verhouding met Eskom het. Die grootste uitdagings wat boere het om sonstelsels te koppel by hulle plase op die netwerk is goedkeuring. Eskom is vrylik, hulle sê yes, bring jou aansoeke, kyk daarna. Maar Eskom verstaan nie regtig lekker wat jy wil doen op jou plaas nie. So as jy 'n maatskappy het wat daai gedeelte verstaan, kan hulle dan nou saam met die boer na Eskom toe gaan en hierdie aansoeke gaan doen en dan daarna na Nersa toe te kan gaan. Uit ons ondervinding nou die laaste paar jaar het ons gesien laagwoord onder aansoeke vat enigiets van tussen 3 en 6 maande by Eskom om goed te keer. Jou medium volt aansoeke, dit is vir sisteme wat groter as 350 kW tot en met 'n megawatt is. Daar kyk jy enigiets na 12 maande tot 18 maande om al jou Eskom goedkeurings in plek te kry en al jou Nersa goedkeurings in plek te kry. So dis die tydlyne wat ons omtrent kyk om van hierdie projekte van die dag wat jy eerste keer aansoek begin by Eskom doen tot jy al jou goedkeurings gekry het. My gevoel is wat Sonfin onderskei van die ander maatskappye is die verhouding wat ons met ons kliënte bou. Die pad wat ons met ons kliënte stap. Die dag is wat die boer ons skakel en ons eerste dag betrokke raak met die boer is, dan begin ons 'n verhouding met hom bou. Ons is bereid om uit te ry na sy plaas toe, maak nie saak waar in die land hy is nie, saam met hom te sit, deur sy boerdery te stap, sy voorlegging vir hom te gee. Ons harte deur al die goedkeurings saam met die boer. Ons kry sy Eskom goedkeurings vir hom, ons kry sy Nersa goedkeurings vir hom. Vir die eerste keer wat die boer finansiëel dan by ons betrokke raak, is as hy 'n deposito betaal wat ons die sonstelsel bou. En dit is wat ek dink ons die verskil van die ander maatskappye maak.